Van baba tot bejaarde, van nood tot nuwe begin. Badisa stap al meer as 100 jaar saam met mense in elke seisoen van die lewe. Met nuwe projekte soos Monte Rosa en hul innoverende My Badisa platform, wys hulle dat sorg nie net 'n gevoel is nie, dis 'n beweging. Baie welkom by my, Basie. Baie dankie, Liani, dis baie lekker om hier te wees. Vertel vir ons, wat is Badisa? Wat doen julle by Badisa? Badisa is 'n geloofsgebaseerde welsynsorganisasie met projekte waarvan ons oudste projek al 144 jaar oud is. Ons het so 134 gemeenskapsprojekte wat strek van vroeë kindontwikkeling, kinder- en gesinsorgdienste, middelafhanklikheid rehabilitasie, versorging van bejaardes en gestremdes en gemeenskapsontwikkeling. Ons het al vir 'n geruime tyd wat ons aan die gang is en ons beraak die lewe van so 'n miljoen mense jaarliks. Van, soos jy in die begin gesê het, van geboorte tot en met hulle goue jare. Dit is 'n baie unieke benadering dat julle al hierdie ouderdomme, weet, op al die ouderdomme fokus. Hoekom sou jy sê vat julle hierdie benadering? Ja, dit is vir ons om deel van ons visie waar ons alle mense in nood ondersteun. En daarom is dit van vroeë kindontwikkeling om daai fases te gee waar die basis daar is tot en met waar ons iemand as 'n bejaarde kan versorg en ook vertroetel in hulle goue jare. Ja, dit is daar waar mense van ander mense vergeet. Ons het met 'n vroutjie van Parel doen dit ook gesels en dis letterlik soos almal vergeet van die bejaardes en hulle vergeet dat die kinders moet geleer word om goeie mense te word, jy weet. So dit is baie belangrike werk wat julle doen. Julle het nou nuwe energie wat in julle are vloei. Vertel ons bietjie van dit. Ja, vir Badisa is dit 'n tyd van hernuwing en groei. Nuwe tegnologie, nuwe vennootskappe, nuwe hoop. Met ons My Badisa platform bring ons mense, gemeenskappe, gemeentes en besighede om te verstaan dit wat ons doen. Dit maak sorg sigbaar, meetbaar, eerlik en dit wys eintlik wat gedoen kan word as ons saamwerk, saam met die gemeenskappe waaraan ons ondersteun, wat ons kan doen om sorg en vir die wat dit regtig nodig het, baie sinvol te doen. Is dit die My Badisa platform waarna jy verwys? Dis reg. Wat presies doen dit? Hoe werk dit? Dis maar 'n platform wat ons begin het om ons inligting te digitaliseer. Nee, en digitalisering beteken ons gebruik dan ook kunsmatige intelligensie om die inligting digitaal te kry sodat ons genoegsame en tydige bestuursinligting kan kry om risiko's beter te kan bestuur, om vroeër te identifiseer en om bloot meer op 'n professionele basis dit wat ons doen as 'n NPO baie meer professioneel te kan doen. Okay. Julle fokus dan nogal op Monte Rosa, né? Dit is 'n area in die Kaap. Hoekom spesifiek? Wat maak hierdie area besonder? Monte Rosa is nie net 'n ou gebou nie. Monte Rosa is 'n statige ou dame wat ontstaan het in 1885 en is een van die oudste werkende ouetehuise in Afrika. Monte Rosa is ons nou besig met 'n omvattende hernuwing en herstelproses. Jy kan dink in 1885, dit wat in 1885 ontstaan het, is nie vandag meer relevant vir die inwoner van vandag nie. So ons noem hierdie projek Blooming Beautifully, want ons vat iets ouds en ons maak dit weer kleurvol en nuut. Monte Rosa het so 111 kamers met 24 uur versorging en wat baie gerieflik geleë is hier in die tuine om die draai van waar ons nou is in Kaapstad. Dit bied omvattende versorging en in die middel van die Kaap en ja, teen 'n baie bekostigbare tariewe. So ek sal graag wil ook vir die kykers vra om te kom kyk. Wat ons doen en om regtig deel te word van hierdie hernuwing, want ek dink dit kan 'n nuwe fase vir iets soos Monte Rosa ook beteken. Jy praat nou so van die kykers, hoe kan hulle betrokke raak as hulle meer wil weet of wil betrokke raak by Badisa? Ja, weet jy, ek sou wou sê kom ons vat hande saam. Badisa is 'n veilige hawe, 'n veilige tuiste, 'n nuwe begin vir baie mense. Maar ons kan dit net doen deur saam te werk met die gemeenskappe op die projekte waarmee ons besig is in al die verskillende diensleweringareas. Deur saam te werk beteken as jy tyd het, as jy talent het of as jy bloot 'n hart het wat sê ek wil iewers betrokke raak. Gaan kyk gerus op ons webblad www.badisa.org.za en kyk waar kan jy 'n verskil maak. Saam kan ons werklik sorg laat blom vir die mense wat dit nodig het. Ag, dis sulke mooi werk wat julle doen. Baie dankie. Baie dankie. Dankie vir die geleentheid, Leande. Dankie, Basie. Seën vir julle, hoor. Baie dankie, Susan.